Goeienaand en baie welkom by ons jaarvergadering van 2022. Elke jaar as ons weer hier staan en by mekaar kan kom en bietjie kan herbesin, terugdink aan ons jaar, dan staan ek weer verstom oor hierdie ongelooflike organisasie. Maar voordat ons wegspring met ons program, gaan ek vra dat Dolly Desai Lou vir ons net open met gebed. Dankie. Kom ons sluit die oë asseblief. Here Jesus, dankie dat ons as 'n groepie bymekaar kan kom by die jaarvergadering. Here, dankie dat die jaar besig is om afdraande te loop. Here, hy het beerdkrag ons, maar dankie Here dat ons weet, U is met ons. Ons kan nie sonder U klaarkom nie. Ons is swak en nietig. Ons man het mense. Here, ek bid vir innovasie van ons blind, Here. Here, ek bid vir innovasie van ons blind se bestuur, waar hulle moeilike besluite op te neem, Here. Vat julle hand in U se, Here. Here, kom na U toe, ek sê vir U dankie dat U ons deurgedra het deur die coronavirus pandemie. Daarom kan ek nie anders as om vir U dankie te kom sê nie, Here. Here Jesus, dankie vir die kos wat ons nou geniet. Seën die hande wat ons voorberei en maak ons opreg dankbaar daarvoor. Here, ek bid vir hierdie beerdkrag, Here. Ek bestraf daai beerdkrag in die naam van Jesus Christus. Ons sny dit alles af in die naam van Jesus Christus. Here, waar 6de plaag corona op pad is, Here. Maar Here, ons bestraf die coronavirus in die naam van Jesus Christus. Ons sny dit alles af in die naam van Jesus Christus. Ek bid vir ons regering, Here, waar ook moeilike besluite om te neem. Vat julle hand in U se. Ek bid vir al hierdie negatiewe dinge oor die nuus, radio, televisie en koerante. Ek bestraf aan negatiewe dinge. Ek sny dit alles af in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Baie dankie, Desiree, ook, dat jy vir ons op hierdie spesiale manier ook die vergadering geopen het. Ek vra dan nou dat julle gaan terugsit en geniet saam met ons 'n kort program om te gaan kyk na die werksaamhede van ons organisasie oor die laaste jaar. Eerste gaan ons vir julle 'n kort videosnit speel van een van ons inwoners, Freek Barnard. Ek is Freek Barnard. Ek is al 55 jaar in die metaalafdeling. En dis wonderlik in 'n mens se lewe as jy iets gemaak het en dit word versprei deur die hele land. Ons het nie net ons werk as 'n lewe nie. Ek sing in 'n kerkkoor. Ek is 'n rolbalspeler. Ek het daar baie groot prestasies bereik. Ek het so baie dinge geleer. Ek leer nog elke dag, is daar iets nuuts om te leer in die lewe. Ek wil net die Vader van bo baie dankie sê. En natuurlik, tweede, Innovation for the Blind het vir my baie beteken deur die jare. Mossie, verskoon my nou as ek vir die kamera kyk en nie vir jou nie, maar baie dankie dat jy ook saam met my hier is vanaand. Waardeer dit. Dis regtig vir my 'n voorreg om saam met jou te kan werk en saam met jou te kan bou aan ons ongelooflike organisasie. So baie dankie vir jou bydrae en jou loyaliteit teenoor ons as organisasie. So ek gee oor aan jou. Dankie almal, welkom hier so almal namens die beheerraad. My naam is Mossie Bason, vir die wat nou nie weet nie, en daar's 'n hele paar ander mense wat saam met ons op die beheerraad sit. Hulle mooi foto's is op die eerste bladsy. As jy dit wil sien, ek lyk daar 'n bietjie nou Eugene te Blanche en my vrou. Maar ek is daarom nou nie soos hy nie. Ek wil graag net van hierdie geleentheid gebruik maak. Daar's 'n klompie goed ek het voor in hierdie boekietjie vir julle geskryf. Maar daar's 'n paar goed wat ek graag wil uitlig. Eerstens wil ek met groot dank aan ons Hemelse Vader dankie sê vir 'n besonderse goeie afgelope jaar. Ons kon daarin slaag om ons 5 jaar plan in 3 jaar af te handel
wat finansiëel betref. En daarom wil ek sê ons het die eerste keer nou in 'n baie klompie jare wat ons werklik op 'n punt is waar ons aandag kan skenk weer aan die belangrike dinge wat ons op 'n stadium so 'n bietjie moes terughou aan. En dit gaan oor hoe maak ons dit vir ons kliënte, ons mense vir wie ons probeer help, makliker om te leef, te sosialiseer, in te skakel by die gemeenskap en dit is regtig ons as beheerraad se mikpunt vir die volgende klompie jare. Ek weet nie of daar veel meer is wat ek wil sê nie, maar julle kan maar daar lees, maar ek dink dit is regtig met groot dank wat ons ook vir al ons vriende, familie, ouers, ander vennote, baie dankie wil sê vir veral hierdie tydperk met COVID en wat ons net so oorlaai was met skenkings en donasies en mense wat wil help, dat dit werklik vir ons 'n baie groot eer was om daardie fondse te kan ontvang en dit dan op 'n praktiese manier aan te wend. En dit is eintlik wat ek wil sê. Ek dink jy gaan nog 'n klomp goed is hoor by die bestuur. Ons beheerraad is besonder gemaklik met waar ons op die oomblik sit en ons weet dit gaan net beter gaan van nou af. Dankie. Baie dankie. Waardeer. So ons program bestaan uit 'n paar items, maar ons gaan ook vir julle 'n kykie gee in die lewe van ons mense. En dit is vir my eintlik die beste manier om terug te kyk na ons afgelope jaar, maar ook vorentoe te kyk na waarheen ons op pad is. So daarom gaan ons nou vir julle 2 kort videosnitte ook speel van nog 2 van ons mense. Ek is Willie Joubert. Ek het 4 jaar terug my sig verloor en dit was 'n ongelooflike groot uitdaging geweest. Ek het my sig verloor as gevolg van 'n spinnekopbyt wat die senuwee tussen die oog en die brein aangetast het. Die rede hoekom ek aangesluit het by Innovation is omdat dit my baie meer potensiaal gaan gee en te kan sien waar ek na toe kan streef. Die geleentheid het na my toe gekom om aan te sluit by die masseringsafdeling. Ek moet eerlikwaar sê, dit is 'n baie goeie uitdaging vir ons blindes in 'n beroep te kan hê waar ons vaardigheid van ons hande kan uitleef as gevolg van ons gevoel in ons hande wat baie meer sensitief is. En dit is nie net vir ons voldoende, maar ook vir die mense van Innovation en dan ook vir die ouertehuise wat hier is, waar ons dan redelik ook meer in aanraking is met die mense daarso en vir hulle kan verligting gee aan hulle spiere en in hulle pynne wat hulle het. Ek is Sanna. Ek is van die ouderdom van 7 af al by die pionierskool betrokke. Op 2006 het ek by Instituut vir Blindes aangesluit wat nou Innovation for the Blind is. Ek is nou vir die afgelope 5 jaar op die skakelbord en wil dan net ook vir Innovation for the Blind sê baie dankie vir die geleenthede wat hulle vir my gegee het om vaardigheid te kan bou en te kan leer. Ek het 'n ruk terug by die Hein Wagner Academy op Woester aangesluit waar ek 'n paar kursusse gedoen het en die laaste kursus wat ek nou gedoen het was die Voice Operator Panel kursus. Dit is ook dan hoe om die digitale skakelbord te kan gebruik en dit was vir my 'n ongelooflike interessante kursus. Is dit nie lekker om te luister na dit wat ons mense vermag, dit wat hulle doen en hoe hulle saam met ons leef by hierdie organisasie. Nou, volgende op ons program is dit dan nou vir my 'n geleentheid om julle oorsig te gee oor Innovation for the Blind en Innovation for the Blind Skills Development se finansiële jaar vanaf 1 April 2021 tot 31 Maart 2022. Elke jaar wanneer ek voorberei vir die algemene jaarvergadering, dan neem ek 'n paar oomblikke om te gaan gesels met die mense van Innovation en 'n paar belanghebbendes. Want hulle mening is my belangrik en is my belangrik om te weet hoe ons mense dink en voel. Hierdie jaar het ek vir hulle die kans gegee om vir my die vrae te vra waaroor hulle wonder. En 'n paar van hulle het my lekker uitgedaag met die vrae wat hulle gevra het. Daarom het ek ook besluit om die oorsig te bied in die vorm van 'n vraag en antwoord sessie. With me this evening, we have Joseph Matitau and Terrell Gabold, both true ambassadors of Innovation for the Blind.
they have the opportunity to now ask me about the year that has passed, but also some questions about our future. Joseph and Terelga, thank you for joining me this evening. Thank you so much, Stephanie. Thank you so much, Mrs. Botha, for the opportunity. And I'm going to ask you simple questions today. Would you Thank you. please, would you please give us an elevated pitch when somebody asks you about innovation for the blind, please? I'll gladly do so, Joseph. So the easy answer is normally to just give a short overview of our organization, to speak about our care services or our skills development to 350 persons and 100 respectively. But to me, when I look at our organization, it's so much more than just the services we offer. I think our organization, and when we do look at what we do, it's more about the why than the what. At Innovation, we believe that the cornerstone of all our services must be to offer dignity to persons with visual impairments and additional disabilities, as well as the elderly. Dignity with regards to all aspects of their daily life. This can only happen when they have the opportunity to learn, to grow, to be enabled or empowered. Whether it is to do something for yourself regarding your personal care, or to engage in training or skills development within our vocational or therapeutic programs. I believe that the core of our services should always be to maintain and develop persons in our care's independence. As ek nou luister na die elevated pitch, dan wonder ek sommer, hoe word dit bepaal waar inwoners ingeskakel word in 'n tehuis of in 'n behuisingswoonstelle? Baie goeie vraag, Terelga, en ook een wat baie van ons mense gevra het oor hoe hierdie plasings gebeur. Nou, ons het 'n toegewyde multidissiplinêre span wat elke persoon wat aansoek doen word evalueer en dan word daar bepaal wat sy vaardighede en sorgbehoeftes is. En vir elke individu word daar dan 'n individuele ontwikkelingsplan ontwikkel. Persone wat hoë sorg nodig het, dis nou persone met meervoudige gestremthede, maar met 'n primêre visuele gestremdheid, sal hulle tuiste vind in Ebenezer. Dan vir ons manne en dames wat 'n bietjie meer onafhanklik is, maar nog 'n mate van struktuur nodig het, is daar 'n tuiste in Huis de Villiers en Huis Jack Pau. En dan ook natuurlik vir ons bejaardes by Huis Brewes. Maar vir die persone wat onafhanklik is en wat onafhanklik kan woon en leef, is daar 'n tuiste by ons ondersteunende behuising woonstelle, soos byvoorbeeld Terelga en Joseph. Hier leef hulle onafhanklik, skakel in by die gemeenskap tot elkeen se voorkeur, maar hulle het steeds toegang tot ons ondersteuningsdienste. Nou, ek kan my nie help nie, op hierdie punt, toe ek bietjie vrae vra vir ons inwoners, het een vir my gevra, sy wil graag weet, waarvoor betaal hulle losies? En ek het eintlik gedink, dis 'n baie goeie vraag, want dit gee ook die geleentheid te sê, watse dienste lewer ons? Ons lewer dienste binne ons residensiële opset, en dit sluit in alles van direkte versorging, skoonmaakdienste, maaltye, selfs die aspekte soos om wasgoed te was. Maar dit wat meeste van ons inwoners kan betaal, dek nie eers 'n fraksie van dit wat ons kos om versorgingsdienste te kan bied nie. Daarom het ons ook ander wyse van hoe om hierdie tekort op te maak. Byvoorbeeld ons verhouding met die Departement Maatskaplike Ontwikkeling, wat vir ons subsidies gee ten opsigte van ons verskillende inwoners na gelang van hulle sorgbehoeftes. So ook ons fondswerwingsspan, wat baie hard werk om die tekort op te maak, wat nie gedek kan word uit ons losiesgelde of die bydraes wat van ons inwoners se ouers of familielede kan maak nie. En dan natuurlik is ons ongelooflik dankbaar vir die verskeie vrywilligers wat hulle dienste, hulle tyd, hulle energie, hulle kundigheid met ons as organisasie deel. Een van hierdie persone is Anne de Jager. Mrs. Botha, you started your journey? Okay, That's you still. We're just waiting. All right.
to There's a say. video My clip name of is Anne, and I'm a volunteer here at Innovation for the Blind. This will be my third year volunteering here, and I can probably sum it up in one word, why I do what I do, and that is love. And I know it sounds superficial probably, but that scripture in the Bible which says it is the love of God that is shed abroad in our hearts. So that love that I have received from God, I love to give to other people and to show to others. It's an absolute privilege, and the more I give out to these people, the more I receive from them. En is dit nie 'n ongelooflike manier om te gaan kyk na die dienste wat sy gratis vrywillig vir ons lewer nie? Iets wat vir my as persoon ongelooflik belangrik is dat elke persoon die geleentheid moet kry om te groei en te ontwikkel en hulle persoonlike maksimale vlak van funksie te bereik. Persone wat inskakel by ons terapeutiese program, moet dus met dieselfde waardigheid hul dagtake uitvoer as die wat kan inskakel by 'n werksafdeling. Geniet saam met my 'n kort videosnit van Bridget wat met ywer en pligsbesef haar dagtake uitvoer. My naam is Bridget. My van is Kannemeyer. Ek bly in huis Evenaar. Ek maak die mooiste armbandjies, die mooiste necklaces met kraaltjies, die mooiste hangertjies en ek maak die mooiste televisies. Ons verf met die kwasies. Twee kom ons af en dan kom ons weer. Dinsdagmiddag luister ons musiek. Maar ons het muziekinstrumente. Donderdag luister ons na die woeste stemme. Mrs. Botha, you started at Innovation for the Blind as an occupational therapist, where you started your journey. So, but now, how does this differentiate you from the previous CEOs that was in the Innovation for the Blind? My journey was definitely unique, but I see it as a privilege to have started my work with many of our residents as the occupational therapist. This enabled me to get to know our residents, to offer me a different perspective, and to really form a bond with our residents. Because I believe that everyone is a person with wants, beliefs, and their personal preferences. I also believe that every person has the potential. And to me, one of the greatest things is when we have the opportunity to develop that potential. I've had many mentors through my career and my life. Our previous CEOs, but also staff members, families, residents, stakeholders, donors. And I've been able to learn from each and every one of them. I often think about the vision that the two pastors, Robbie and Murray, had in the 1800s. Back then, the landscape was completely different to what it is today and what we know today. But they had a vision to create this amazing organization to offer services to persons with visual and auditory disabilities. And then each of the CEOs and executive heads who followed, I'm the eighth in a line of very competent persons who contributed to building an organization, whether having to adapt to the changes in the needs of the persons we serve or changes in our environment. And today we focus on building an organization that's resilient and sustainable, but with a primary focus always remaining on the people that we care for. The organization that we want to build might take some time, but it has our full commitment. Earlier, when we listened to Willie speaking about the way that he received the opportunity to fulfill his potential, it made me so excited to think about a future of unlocking the opportunities and creating greater awareness for persons with visual impairments.
Ek is nie hier, maar ek hoor altyd mense praat van arbeidsafdelings wat in die verlede bestaan het. Kan dit nou nie moontlik wees om met hierdie afdelings van die verlede terug te bring en dit met bietjie innoveer en weer oop te maak nie? Dit is 'n baie goeie vraag, Terelga, en een wat ek baie gereeld kry. Ongelukkig is daar 'n rede waarom ons van ons afdelings moes sluit. Die diensleweringsmodel wat ons gevolg het in die verlede, het nie meer effektief gewerk vir ons huidige landskap nie. Die afdelings kon nie op hulle eie staan nie, kon nie onafhanklik staan wat die finansiële aspek betref nie. En dit het ons letterlik miljoene gekos om hierdie afdelings aan die gang te hou. Ons vorige model was uitsluitlik daarop gefokus op 'n produksieomgewing. En daar's verskeie redes waarom hierdie tipe dienste nie meer in vandag se tyd haalbaar is om te lewer nie. In die tyd wat ons hoogtepunt van sukses gehad het met hierdie model, was rou materiale baie goedkoper gewees. Dit het ook nie afgehang, ons het voorkeurtariewe gekry ongeag die hoeveelheid rou materiale wat ons aangekoop het. Teenoor vandag, waar die hoeveelheid bepaal wat die prys is. En van die ander aspekte, in daardie tyd was dit baie makliker om 'n afsetpunt te kry. Jy kon na enige besigheid gaan en 'n moontlike afsetpunt kry vir jou produkte. Maar vandag sal jy vir 'n hele franchise moet lewer, het sy provinsiaal of nasionaal, wat ons produksiekapasiteit nie noodwendig haalbaar maak nie. En natuurlik ook logistieke uitdagings vir ons na die tafel bring. Ook die feit dat die invoermark geweldig gegroei het in die laaste paar jaar. As ek dink aan iets wat ons grootste sukses was in die verlede, was ons matrasafdeling. Maar nou is dit goedkoper om 'n matras in te voer as wat ons rou materiale is, nog voordat ons arbeid en oorhoofse kostes daarby kom. Baie min mense kan in vandag se tyd nog bekostig om op sentiment te koop. Daarom moes ons model gaan verander en vernuwe. Ons moes 'n meer moderne produklyn inbring, maar ook gaan kyk na ander maniere van doen. En ons wil deel wees van die oplossing om vir die 97% van persone wat visuele gestremthede het, wat nie werk het nie, 'n werk te skep. So ons moes anders gaan dink oor wat beteken dit om te kan werk. En het ons al reeds al die antwoorde? Natuurlik nie, maar is ons absoluut daarop ingestel om beter geleenthede te ontsluit? Definitief. Now I know about the past, but how would our vocational program look like today, and how about the future? How would it look like? Excellent question, Joseph. And I think we just discussed the matter of what went wrong in the past, but now it's possible to go look at what we are doing now to create better opportunities. We still have various departments, but it can be divided into 4 categories, namely production and manufacturing workshops, our service delivery departments, training as a vocation, and other training departments. Our production units or workshops create revenue through the sale of the products that we manufacture. Earlier, you watched the video of Freek Barnard in our metal department. Now, I've been with Innovation for the Blind for 12 years, and I'm still amazed by what they do at the metal department, creating metal components and parts for engineering companies, the agricultural market, even abroad. But now also creating nylon products for our own blind community, for the long canes, for orientation and mobility training. Our production workshops also include our coffee packaging, where we package our own range of filtered coffees and beans. And then many of the workshops that we had to close in the past still live on in our general projects and creative departments, now just with a different business model. We still manufacture and repair cane furniture. We do weaving, packaging, arts and crafts, and various other types of contract work. The next category is service delivery. These were initiated to reduce our cost structure by performing activities in-house that we used to outsource. Now, these departments also generate income by offering paid services to the community.
These include our laundry department as well as our groundskeeping. But don't just take my word for it. Listen to Stefan as he speaks about the groundskeeping team. My naam is Stefan Engelberg en ek kom oorspronklik van Uitenhage in die Oos-Kaap. Ek is al van 2005 in Woester. Ek is van 2018 af in Innovation. Ek het eers by Metaal gewerk, maar 2 jaar daarna het ek by die tuine begin. En dit was vir my lekker om op die gronde die terrein netjies te hou, maar die lekkerste deel is ons het buite kontrakte aangevat en dis vir my soveel lekkerder om dit te kan doen, want dis baie ervaring eintlik en dit wys jou maar net dat dis nie net siende mense wat dit kan doen en dat ander mense jou kan verkleineer omdat jy dit nie kan doen nie. Ek is baie gelukkig hier waar ek nou is. Dit is vir my 'n eer om mense se terreine aan die kant te kan hou. Isn't that lovely to hear? Training as a vocation is the newest addition to our vocational skills development. And even I'm surprised by the growth that we experienced since opening our doors of the Innovation Resource Centre in 2021. This program makes me extremely excited as it showcases the amazing abilities of persons with visual and additional disabilities, where they aren't the mere recipients of services or training, but the driving force behind it. In this department, we have our wellness center, where we offer massage and aromatherapy training, and shortly hope to also include reflexology training, as Terrell Gayer is currently enrolled to complete her studies as a reflexologist. Then our musical training unit, where we use music for both its therapeutic and recreational value. And the general training in our resource center, where we offer training in the use of technology, a literacy program, but also offer persons the opportunity to further their academic careers. And then, of course, the Barista Training Center, managed and operated by Joseph. Joseph is an inspiration to me, a person who's both humble and very talented. Joseph already successfully completed his intermediate SCA Barista Training course. That's an internationally accredited barista training course. SCA stands for the Specialty Coffee Association. And he truly makes a difference in the lives of persons with visual impairments by offering informal barista training, such as FC Smith. So My the naam is vocational FC. model Ek is alreeds vir 4 jaar by Innovation for the Blind. Ek is by die algemene projekte afdeling werksaam en ek het ook die voorreg gehad om die informele barista opleiding te doen by Innovation se Hulpbron sentrum onder leiding van Joseph. En dit was vir my 'n baie groot voorreg om die opleiding te kan doen want ek voel dit kan dalk later deure vir my oopmaak in die toekoms. En ek het dit vreeslik geniet. Dit was vir my heerlik geweest. At our resource center, we also have the Deafblind Learning Center, managed and operated by persons who are deafblind. One of our staff members, Seppi, will tell you more about the training that she receives in alternative communication. My name is Tsepiso. I'm from Stellenbosch. I'm working at the Innovation of Blind since 2013, almost 9 years, under the House of Single Men. I'm as a supervisor. I really love my job, really love working around the men. I get the opportunity to go and do the sign language because we have one of our guys, they couldn't speak. We need to speak with sign language with them. I went to do the training with Madeline, where she teach me how to do sign language. We use our hands and talk to him. Then he understands me more now. I also understand more than before. To me, creating an opportunity for persons who are deafblind to communicate with all our staff is essential, but they also offer training in the use of technology. Then, we also have our other services, training in orientation and mobility, offering training in life skills, but also sport and recreational activities. However, none of our skills development
departments would have been possible without the assistance of others, such as the Department of Labour, who offers us subsidies, but also our donors, our benefactors, and our clients who support us. So the vocational model has changed from only offering sheltering employment opportunities to now bridging the gap to an open labor market. Exactly. Considering all of this, many of us are wondering how the load shedding and the energy crisis, national energy crisis in our country, will have an impact on innovation and what innovation will do to address these issues. A very important aspect indeed. The energy crisis is an important strategic consideration for innovation for the blind. We developed energy goals, which we hope to roll out over the next 5 years, thereby future-proofing our organization with reference to our financial sustainability and operational functions. One of our major achievements for 2021 was the installation of our first 50 kilowatt solar plant. This was possible by donations made by various stakeholders, but initiated by a donation from Dankie Lottoland. The renewable energy project offers us the opportunity to continue with our service delivery at a much lower cost than running a generator, and at the same time also reduces our carbon footprint, making us more ecologically mindful. Our next steps in reaching the goals for our energy projects would be the following: completing our power factor reduction study and looking at the way that we use electricity and which electrical appliances we make use of. Installing a backup battery system for our first solar plant. Installing a UPS battery backup with inverter for administrative offices, and solar and other renewable energy plants for our residential facilities and skills development departments. Ja, Leboa, as daar gaan na op de toekomst, enige toekomstplannen dat je gaan graag zal delen. Thanks, Joseph. I'm very proud of you for doing that in Afrikaans. Joseph is 'n man van vele talente. Nie net sy talent met koffie nie, maar ook met tale. En selfs hy het kans gesien om 'n vraag te vra in Afrikaans. So om terug te kom by Joseph se vraag, in terme van ons toekomsplanne wat ons nog nie gedeel het nie. Ons strategiese plan by Innovation is gebaseer op 4 pilare. 4 strategiese doelwitte wat vir ons belangrik is. Die eerste, finansiële volhoubaarheid, waar ons al so 'n bietjie gesels het, maar wat ons kortliks ook gaan deel in ons finansiële oorsig. Tweedens, kwaliteit van dienslewering, en ek dink daaroor het ons lekker al gesels vanaand. Dan, die optimale gebruik van ons hulpbronne. Het sy of dit menslike hulpbronne is, of ons fisiese hulpbronne. Maar laastens, so ook, die bou van ons publieke beeld, en ook ons netwerk om beter geleenthede te skep. En ek dink oor hierdie ene het ons nog nie so baie gesels nie. In isolasie kan ons min vermag, maar saam met ons susterorganisasies en so ook saam met ons vennote kan ons soveel meer doen. Ons glo dat wanneer dit goed gaan met die gemeenskap, gaan dit ook goed met Innovation. En daarom is ons deel van verskeidenheid van uitreik en gemeenskapsinisiatiewe, soos byvoorbeeld Kook en Geniet wat sop maak vir haweloses, of die brywilligheidsspan wat met ywer en doelgerigtheid klere, hekel en brei vir die premature babas van Woester Hospitaal. So ook ons samewerking met 'n verskeidenheid van ander vennote, soos leerinstansies, die Boland Verpleeg College, maar ook dan Departement Maatskaplike Ontwikkeling wat saam met ons dryf aan die EPWP projek. Iets wat vir ons 'n ongelooflike iets na die tafel gebring het. 'n Geleentheid om vir persone wat werkloos is, opleiding te gee in die werksgebied, werksondervinding wat hulle in staat stel om in diens geneem te word. Een van hierdie persone
is Astrid geweld. Ons deel graag 'n kort videosnit oor haar. Ek is Astrid. Ek was vir 2 jaar deel van die Expanded Public Works program. Na my mening is dit 'n baie goeie program. Nie net is hierdie program 'n werkskepping vir werklooses nie, maar in die proses verskaf die program ook nuwe werksvaardighede. My betrokkenheid by hierdie program EPWP het vir my ook tot voordeel getrek waar ek vandag deel is van 'n uitmuntige span by Innovation for the Blind waar ek as permanente werker aangestel is by die WASIS as WASIS-assistent by Huis Ebenezer. Wat 'n ongelooflike terugvoer om te kan kry en 'n persoon wat nou deel is van die ekonomiese groei van Woester. Baie dankie vir 'n oop en eerlike gesprek. Thank you so much. Enjoy your evening. Thank you, Joseph and Teralga, for joining me this evening. But also, thank you to everyone who's here, whether you're here physically or electronically. All our donors, our friends, our benefactors, and partners. But most importantly, our staff and residents. As a team, we are able to work together to create the world we wish for persons with visual impairments and where persons with visual impairments and the elderly can succeed and prosper. Thank you. Thank you. Volgende op ons program gaan ons nou ons finansiële oorsig bied. En ek roep graag vir Belinda Kotse na vore. Right, goeienaand vriende. Ja, my naam is Belinda Kotse, soos Stephanie nou gesê het. Ek is bestuurder by ons afdeling finansies van Innovation for the Blind. En dit is my vanaand 'n ongelooflike groot voorreg om ons finansiële state aan die woord voor te hou en 'n bietjie oorsig te gee oor ons finansiële prestasie vir die afgelope jaar, maar ook vir die laaste 5 jaar. Ek wil net voor ons begin net vir u noem dat hou in gedagte die inkomste staatgedeelte wat ek vir u gaan voorhou bestaan uit 2 komponente en dit is ons versorgingskomponent wat 'n program van Bedisa is en ook ons vaardigheidsontwikkelingskomponent wat 'n eie NPO status het. Reg, en as ons begin by ons netto, ons eerste skuifie oor die netto surplus en tekort vir die afgelope 5 jaar. U gaan sien daar 2017 skop ons af met 'n lieflike tekort van 2.3 miljoen. Dit is dan ook die jaar toe ons begin het met ons ernstige omkeerstrategie. Jy sal onthou Terelga het die vraag gevra oor die afdelings wat toegemaak het en waarom hulle dalk nie weer van vooraf kan begin nie. So ons het in daardie tyd begin om 'n ernstige evaluasie te doen oor al ons afdelings en te bepaal watter afdelings is wel volhoubaar en watter nie. En so het ons toe nou besluit om die nie volhoubare afdelings te sluit. En dis nie nou spooke nie, daardie geboue wat ons nie tans gebruik nie, word verhuur en word beskikbaar gestel vir kommersiële verhuuring en dan dien dit nog as 'n inkomstekomponent vir ons organisasie. So dan daar in 2018 sal jy sien, het ons nou weer 'n kleiner tekort van 1.8 miljoen en toe het dinge vir ons begin verander toe ons hele omkeerstrategie lekker afgeskop het en lekker in werking begin tree het. So lekker surplus het daar gehad en dan weer in 2019 2020 is 6.6 miljoen surplus en toe in 2021 moenie dink dinge het verkeerd geloop daar nie. Ons het 'n 7 miljoen rand van ons surplus oorgeplaas na ons noodfonds toe. Die van u wat die voorreg het om ons jaarverslag onder oë te kon neem sal weet ek het reeds in ons verslag baie terugverwys na ons baie belangrike noodfonds wat ons in plek gestel het om ons te help dat ons nie weer in finansiële noodsituasies beland nie. En dan natuurlik ons jaar wat ons tans meer in oorsig is, 2022 'n lieflike surplus van 9.9 miljoen waaroor ons ontsaglik dankbaar is. Dan as ons beweeg na ons tweede skuifie, ons omset en ons kostestruktuur, weer eens hou in gedagte, dit is die twee sentrums bymekaar gevoeg, gekonsolideer, ons
ons vaardigheidskomponent, vaardigheidsontwikkelingskomponent en ons versorgingseenheid. So daar is ons omset, ons totale omset vir die 2022 finansiële jaar is 'n lekker 54 miljoen en ons totale kostestruktuur vir die jaar is dan nou 44 miljoen. Nou wil ek ook net hier vir u byvoeg dat ons hou elke week 'n baie fyn oog oor ons kontantvloei en jy sal sien daar ons kontantbehoefte, ons gemiddelde kontantbehoefte per maand wissel van so tussen 4,5 miljoen na 6 miljoen per maand. Dis 'n astronomiese bedragie wat vir u 'n aanduiding behoort te gee van die groot taak waarmee ons besig is elke dag. Dan as ons kyk na ons volgende skyfie, ons inkomsteontleding, net so 'n vinnige gedagte waaruit ons omset bestaan. Ons grootste enkele inkomstekomponent natuurlik ons huur en losiesgelde wat ons vorder en ek verwys weer daarna gedeelte van die huurinkomste wat bestaan uit ons geboue wat ons tans nie gebruik nie, wat ons dan nou beskikbaar gestel het vir verhuuring. En dan ons tweede enkele groot inkomstekomponent is ons fondsinsamelingsdepartement wat skenkings, bemakings en fondswerwingsinisiatiewe loods. Lekker 25% daar en ons is ontsettend trots op ons fondsinsamelingsdepartement. Julle sal weet in 'n tyd soos vandag, veral na COVID en met ons land se ekonomie, is dit bitter moeilik om geld sommer net te gee. En hier is ons baie dankbaar vir ons donateurs se oop harte. Dan kort op hulle hake, ons staatssubsidies ook twee komponente. Ons subsidie van maatskaplike ontwikkeling wat vir ons versorgingsafdelings gaan en ons subsidies van departement arbeid wat vir ons vaardigheidsontwikkelingskomponente aangewend word. En dan ook 14% van ons inkomste wat van produkverkope is en daar is 'n groot komponent ons metaalafdeling verantwoordelik voor, ook 'n afdeling wat ons beskou as ons vlaggenskap afdeling en ons is ontsettend trots op daardie manne ook. Dan as ons kyk na ons volgende skyfie, ons uitgawes. Hier kan jy sien ons grootste enkele uitgawekomponent 37% van ons kostestruktuur wat ons siende personeel se salarisse is. Moet asseblief nie snaaks daarvan dink nie, onthou ons versorgingseenhede het ook hoë sorgafdelings en daar is 24 uur personeel betrokke en dit dra by tot ons groot kostestruktuur wat ons salarisse vir siende personeel aanbetref. 7% van ons kostestruktuur is ons siggestremde personeelmag se salarisse. En dan ook 'n groot uitgawekomponent vir ons is ons voedselvoorsiening. Wat is dit 14% en dan ook ons munisipale kostes 9% van ons totale kostestruktuur wat ook 'n groot uitgawekomponent is en dis natuurlik komponente waar sonder die organisasie nie kan funksioneer. Ons het tog nodig om voedsel te voorsien, ons het nodig om die ligte aan te hou en ons het nodig om salarisse te betaal vir van ons personeel betrokke by die organisasie. Goed, en dan ons laaste skyfie wat ons netto liquiede batewaarde is. Hier sal jy ook net onthou dat jou netto liquiede bates is mos maar jou bedryfsbates minus jou bedryfslaste. En hier wil ek net noem dat ek het dit goed gedink om ook ons beleggings in te sluit by die bedryfsbates. My rede hiervoor is dat ons beleggings tot op hede was suiwer kontantbeleggings. Wat beteken dis dat dit baie liquid is, met ander woorde dit is binne 24 uur in kontant beskikbaar en het ek dit beskou as 'n bedryfsbates, so ek het dit ingesluit by die bedryfsbates wat dan 'n lekker hupstoot gee vir ons netto liquiede posisie. Jy sal sien daar 2017 laas was dit net so onder die 10 miljoen en as gevolg van al die netto surplusse wat ons in ons beleggings oorgeplaas het, eindig ons dan by 2022 met byna 40 miljoen netto liquiede posisie. So dit is 'n organisasie en 'n prestasie waarop ek bitter trots is en baie dankbaar is om by teenwoordig te wees. Ek dink u sal saam met my stem. Reg. Goed. Ek is nou klaar en ek wil graag op hierdie stadium vra, ek wil net noem, ons finansiële state is beskikbaar by ons kantore. Jy is baie welkom enige tyd 'n afspraakie te maak as jy 'n bietjie meer in diepte na die state wil kom kyk.
baie welkom soos ek sê. So ek wil graag op hierdie stadium vra, is daar 'n voorstel vir die aanvaarding van die state? Dankie Sharon. Dankie. Sekondeer, baie dankie. Goed, ek is klaar, geniet gerus die res van die aand. Ons is daarom amper klaar, maar baie dankie Belinda vir hierdie deeglike, maar tog kort oorsig wat jy vir ons gegee het. Ons waardeer dit. Dis dan nou net my voorreg om vir julle te kan dankie sê vir elkeen wat vanaand hier is, maar ook die persone wat aanlyn ingeskakel het. So 'n vergadering gebeur egter nie net nie. Daar's 'n fantastiese gedigtespan wat hierdie vergadering moes reël. So ek wil net baie dankie sê vir Corrie en haar span vir die ongelooflike reëlings met die vergadering, die jaarverslag, maar alles om hierdie 'n sukses te maak. Dan natuurlik vir ons vennote Freedom, wie vir ons heerlike eetgoed gemaak het vir na die tyd. Ek seker julle gaan dit baie geniet, maar ook so vir elke inwoner en ambassadeur van Innovation, wat saam met ons bou aan hierdie ongelooflike organisasie en ook hulle stories met ons gedeel het vanaand. En dan natuurlik vir elke donateur, familielid, vriend en belanghebbende van ons organisasie. Ek sê vir julle almal baie dankie. En dit bring ons dan by die einde van ons program. Ek hoop dat julle nog vir 'n oomblik saam met ons sal kuier en ietsie saam met ons sal geniet om te eet. En geniet ook asseblief die kort 2 videosnitte wat nog gaan volg met 'n tentoonstelling van die musiektalent ook van ons inwoners. Holy.